Welkom by die Weersentrum. Gister het 'n koue front verby beweeg en nou sit ons agter die koue front met die hoogwaterrig en onder hierdie toestande gebeur daar sekere paar dinge. Eerstens kry ons 'n aanlandige vloei teen die suidkus, bring vir ons bietjie reën in die omgewing en dan versprei dit allangs die ooskus en dis wat ons vandag gehad het. Nou môre toe, dan beweeg die hoog verder of hy rig verder en dit bring die reën dan tot so ver soos die Laagveld, nog steeds teen die ooskus en die wind draai oos teen die suidkus wat dan parallel is met die kus, so geen meer reën word verwag in daardie omgewing nie. Ons kry ook 'n aflandige wind oor die westelike gedeeltes en dit bring dan vir ons bergwind toestande, maak dit weer so 'n bietjie warmer in daardie omgewing. Ons begin met KwaZulu-Natal, reën teen die kus hier, Durban 22, Richards Bay 24, is net gedeeltelik bewolk deur die binneland en vir die ooskus het ons dan die reën nog in die oggend, maar dan begin dit ook beter te lyk terwyl ons in die binneland 'n droë dag verwag met die temperatuur so rondom 20 grade Celsius. Port Elizabeth is droog 21, George 22, sterk wind wat verwag word in die omgewing van Beaufort West is 'n noordewind. Die Wes-Kaap is ook droog en warm hier oor die westelike gedeelte Kaapstad 24 met omtrent geen wind nie, Langebaan 25 en dan Vredendal 'n maksimum van 28. Sterk wind oor die Noord-Kaap ook, is in die noordewind waarvan ek vroeër gepraat het. Die gedeeltelik bewolkte toestand wat ons hier sien, dit is cirrus, is 'n dik laag cirrus wat hier oor beweeg, so ook oor die Vrystaat. Is koud in die oggend met die temperatuur in die middag net so rondom 20 grade Celsius. Vir Noordwes is ons bo 20 grade Celsius in die maksimums. Hier het ons ook 'n bietjie van die cirrus en dan het ons vir Limpopo droë dag, behalwe vir die Laagveld waar ons dan so 'n bietjie reën verwag en dit is as gevolg van die hoogwaterrig. Nou ons sien dieselfde in die Laagveld van Mpumalanga, waar ons die reën kry hier. Dit maak dit ook so 'n bietjie koeler, Mbombela 23 grade Celsius. Dan is dit droog op die Hoëveld tot in Gauteng, Johannesburg 18 grade Celsius en Pretoria 'n maksimum van 20. Nou vir Namibië het ons ook die hoë vlakwolke. Ons sien vir Keetmanshoop op 26 grade Celsius, Walvis Bay 30 met die noordelike gedeeltes wat ook so rondom 30 grade Celsius is. Kyk vir Oshakati op 31, Okakuyu 29 en so 'n bietjie koeler vir Grootfontein met 'n maksimum van 26. Daar is die wind in Kaapstad amper niks, 5 km/h. Noordoos hier teen die ooskus af met die oostewind langs die suidkus. Saterdag kry ons 'n koue front wat inbeweeg na die middag toe, reën in Kaapstad, ook koel 16 grade Celsius. En kyk na Sondag toe soos die koue front oor Sutherland beweeg, bietjie sneeu moontlik met 'n maksimum van 5. Dis al van my af. Totsiens.